Ek's Hanno Lategan van Versus Socks. Ons het so net onder 7 jaar terug het ons besigheid begin. Aan die begin van die jaar het ek en my besigheidspartner Jurgens het ons saam gesit en ons was op 'n baie onsekere plek in die besigheid. Ons het daar was klomp plekke waarheen ons kon gaan, klomp direksies waarna ons die besigheid kon stuur, maar ons was net nie 100% seker wat moet ons eerste vat, hoe moet ons dit aanvat. So met dit het ons gevoel dat besigheidscoach is wat ons nodig het. Een van die coaching vir ons 'n groot ding was ook dat ons het die besigheid begin en aan die begin het ons net sokkies verkoop het en ons het maar so met tyd gegroei, maar met tyd kom dit dat jy jou span groei en daar kom meer by tot die span en ons het nooit eintlik daar's nie training manual daarvoor nie, maar met Lindie wat ons begin het met Lindie, ons het ons baie direksie daarmee gegee. Hoe werk ons met die span? Hoe groei ons? Hoe groei ons die span dat almal inkoop in wie is versus waar te beweeg versus en dat ons die besigheid kan groei met die span. Vir enige besigheid is dit baie belangrik dat dit is nie net die eienaars wat alles doen nie, jy moet jou span groei op die ou end. Ek sal 100% vir Lindie aanbeveel vir ander besighede. Ek dink maak nie saak waar jy in jou besigheids journey is nie, is definitief 'n groot voordeel om 'n business coach te hê. Net van die begin af om daai die regte goed in plek te sit om daai oor te hê wat luister wat vir jou kan raad gee is regtig belangrik. Persoonlik vir my het dit in my persoonlike lewe ook 'n groot verandering gemaak om 'n business coach te hê. Soos ek voorheen genoem het, die onsekerheid wat daar in die besigheid was, het ook 'n tol geëis op my persoonlike lewe. Dit is met besigheid is die besigheid ook altyd in jou agterkop en daar word altyd gedink aan waar moet ons beweeg, wat moet ons anders doen, waar is die vatplek en net om daai direksie te hê met 'n besigheidscoach het veroorsaak dat ek nie so hoef te wonder oor die besigheid nie en meer net in die nou kan lewe want ek weet dinge is uitgesorteer vir die